Goeiemôre broeders en susters, baie hartlik welkom weer by die erediens van die Gereformeerde Kerk Pretoria aanlyn. Ons het net die volgende inligting rakende van ons lidmate. Suster Madeleine Vierbergen is ontslaan uit die hospitaal en sy sterk tuis aan. Met Tanya Hannetjie Viljoen en haar dogter Jana Terblanche, wat beide COVID opgetel het, gaan dit ook baie beter. Michiel van der Walt, dieselfde, ook met hom gaan dit beter. En broeder Flip de Waal het ook die virus gehad en dit gaan ook met hom baie beter wat dit betref. Hy het egter nog 'n heup wat moet aandag kry. Suster Anelda Kutse is nog in die hospitaal. Sy is nou al vir 10 weke daar en sy was net so 1 dag ontslaan, maar die volgende dag is sy weer terug. Ons dink aan Suster Anelda en haar ouers en almal wat ook vir haar dierbaar is. En dan so 'n bietjie vreugde nuus, Suster Karina Malherbe en David van Kolle is die afgelope week getroud. Baie geluk ook aan julle en mag die Here julle ook ryklik seën in julle huwelikslewe. En dan het ons ook gehoor dat ouderling Tromp Hofmeyer sy oudste seun getroud is. Ons het ongelukkig nou nie meer inligting oor hom nie, maar ook vir julle baie geluk met die pragtige gebeurtenis. Ons begin ons erediens deur ons afhanklikheid te verklaar met die sing van lied 151, vers 1 en 2. Lied 151, vers 1 en 2, en dan groet die Here ons, en dan antwoord ons met 'n lofsang, Psalm 107, vers 1 en 10. En daarna sal ons belydenis van ons geloof doen. Ons sing dan nou lied 151. Suster in die Here, genade, barmhartigheid en vrede word ryklik aan julle geskenk van God ons Vader, Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing dan nou Psalm 107, vers 1 en 10. Oh,
ons bely nou saam ons geloof en elkeen moet ook in sy hart met hierdie belydenis instem. Hierdie is die hart van die gereformeerde belydenis en dit bind ons ook aan ander kerke en denominasies wat dieselfde belydenis as ons huldig. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het. Hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, hy het opgevaar na die hemel, en hy sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes. Ek glo aan die opstanding van die liggaam en ek glo aan 'n ewige lewe. Amen. Ter verduideliking van die wet van die Here lees ons saam met Lukas 10 vanaf vers 25. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: "Meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" Jesus sê vir hom: "Wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar?" En hy antwoord: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself." Jy het reg geantwoord, sê Jesus vir hom, "Doen dit en jy sal die lewe verkry." Maar die wetgeleerde wou homself handhaaf en vra vir Jesus: "En wie is my naaste?" Jesus gaan toe nader daarop in deur te sê: "Toe 'n man eenmaal op pad was van Jerusalem na Jerigo toe, het rowers hom aangeval. Hulle het hom kaal uitgetrek en hom geslaan dat hy half dood bly lê en toe pad gegee. Dit gebeur toe dat daar 'n priester met daardie pad langs kom en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Net so ook het daar 'n leviet by die plek gekom en toe hy hom sien, gaan hy ver langs verby. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Hy het na hom toe gegaan, sy wonde met olie en wyn behandel en hulle verbind. Toe het hy hom op sy rydier gehelp en hom na 'n herberg toe geneem en hom daar verder versorg. Die volgende dag haal hy 2 muntstukke uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê: "Sorg vir hom, en wanneer ek weer hier langs terugkom, sal ek jou betaal, as jy nog onkoste het." Wie van hierdie 3 is volgens jou die naaste van hom wat onder die rowers verval het? Die wetgeleerde antwoord: "Die man wat aan hom medelee bewys het." Toe sê Jesus vir hom: "Gaan maak jy ook so." Kom ons sing nou saam, Psalm 23, die eerste en die tweede vers. Yeah.
Ons prediking kom vanoggend uit Hebreërs 5 vanaf vers 11. Hebreërs 5 vanaf vers 11 tot vers 14. In verband hiermee het ons baie te sê wat moeilik is om aan julle te verduidelik. Aangesien julle so traag is om te leer, hoewel julle teen hierdie tyd reeds self onderrig behoort te gee, het julle weer nodig dat iemand julle in die grondwaarhede van die woord van God moet onderrig. 'n Mens moet julle met melk voed en nie met vaste kos nie. Iemand wat nog van melk lewe, kan nie saampraat oor wat reg en verkeerd is nie, want hy is nog 'n kind. Vaste kos is vir groot mense, vir mense wat oor insig beskik en wat deur ervaring geoefen is om tussen goed en kwaad te onderskei. Ons teksvers, in die besonder vers 14, vaste kos is vir groot mense, vir mense wat oor insig beskik en wat deur ervaring geoefen is om tussen goed en kwaad te onderskei. Kom ons bid eers saam. Groot en almagtige God en Vader, ons kan nie stil bly oor wat U alles vir ons doen nie. Ons kan nie ophou getuig nie, want U is goed vir ons, teen alle verwagtinge in, teen alle redelikheid in. En die enigste rede daarvoor is U liefde wat vir ons so sterk brand, dat U ons nie kan vernietig nie. Maar dat U aan ons goed doen, dat U aan ons barmhartigheid bewys. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie oggend na U toe kan kom, met alles wat in ons lewe gebeur. En ons kan maar net voor U staan, en ons oë sluit, en U weet wat ons nodig het. O Vader, en nogtans wil ons dit teenoor U uitspreek. Ons wil bid vir elkeen wat siek is, bid vir elkeen wat worstel. Ja, ons het gedink, die inperking in ons land sal erg wees vir 'n maand of 2 en nou staan ons al by 4 maande. En dit klink asof dit nog veel erger kan word. O Vader, en daarom bid ons, maak ons oë vir mekaar oop, ons harte. Want al hoe meer mense begin swaar kry. Al hoe meer mense se geloof begin wankel. Maar Here, dat ons nie net vir hulle sal bid nie, of hulle sal opdra troon nie, maar dat ons werklik ook aan hulle behoeftes sal voldoen. Hulle wat honger is, hulle wat eensaam is, en al kan ons hulle nie besoek nie, dat ons hulle met 'n telefoonoproep sal bemoedig. O Vader, ons bid vir U kerk oor die hele aarde. Ons kan nie dink dat die kerk onaangeraak gelaat sal word deur hierdie gebeure nie. Daar is alreeds sprake van kerke wat hulle deure sal moet toemaak. Denominasies wat wonder hoe hulle sal kan voortgaan. O Vader, U self het beloof dat U kerk nooit ten gronde sal gaan nie. Dat die poorte van die doderyk ons nooit sal oorweldig nie. O Vader, maak ons daarom relevant, toepaslik in die lewe. Dat ons nie sal bly vassteek by bedieninge van jare gelede, terwyl ons nie meer die mense bereik nie. O Vader, seën ons dan in hierdie oggend, ook verder as ons na U woord en die verduideliking daarvan luister, en gee ons U vrede. Hoor ons Vader as ons bid, in Jesus naam. Amen.
Liewe broer en suster in die Here, 'n paar Sondae terug het ons gehoor hoe dat Jakobus vir die gelowiges sê, hulle moenie almal leermeesters wil wees nie. Hy ontmoedig hulle om te streef na 'n posisie van rabbi wees. Hulle moenie dink dat om 'n leermeester te wees is die bewys van jou verhewe geestelike gawes nie. Dit is nie 'n vorm van verhewe dienswerk nie. As die skrywer van die Hebreërbrief in vers 12 sê, julle behoort teen hierdie tyd al leermeesters te wees, dan praat hy nie teen Jakobus nie. Hy moedig hulle nie aan om leermeesters te wees nie. Maar hy sê vir hulle dat gegeewe die tyd wat hulle al gelowiges is, behoort hulle baie meer kennis te hê, baie meer insig, baie meer begrip. Hierdie kennis wat hulle moet hê, is nie 'n akademiese kwalifikasie nie, maar dit is kennis wat omgesit word in insig, in begrip, en wat lei tot geestelike volwassenheid. Daardie insig moet daartoe lei dat gelowiges die kennis, dit wat hulle weet, kan toepas in elke lewenssituasie. In 1 Korintiërs 2 lees ons baie meer van die kennis en die verborgenhede, die geheimenisse wat ons moet ontdek. U kan gerus daarna gaan kyk in 1 Korintiërs 2. En die doel uiteindelik is nie dat ons al die plekname of Bybeltekste of die name van konings en rigters en profete en die apostels in volgorde moet ken nie. Maar broer en suster, wanneer iemand lank genoeg en intens genoeg besig is met die woord, dan sal dit van self kom. Dan sal daardie feite ook in ons koppe bly vassteek. En daardie inligting, daardie feite, maak dit net soveel makliker wanneer ons 'n getuienis moet lewer, of iemand moet begelei wat in 'n geloofskrisis verkeer. Die agtergrond van hierdie gedeelte is dat die skrywer van Hebreërs die gelowiges verder wou toerus oor sekere geloofsake. Hy praat onder andere oor die priesterskap van Melchisedek, en hy praat oor Jesus Christus se priesterskap, se hoë priesterskap. En nou wil hy hulle toerus om vir hulle te sê hoe Jesus se priesterskap hulle lewe en hulle bediening raak. Hulle moet verstaan dat Jesus se hoë priesterskap ook elke gelowige oproep tot priesterskap. Ons werk immers nie net vir ons eie saligheid nie. Want dit is mos al vir ons duidelik, dit staan vas. Ons glo dit. Maar ons bedien versoening met God aan ander mense, aan alle mense. Almal moet uiteindelik in die regte verhouding met God tree, gebring word. En daarvoor is dit nodig dat gelowiges met kennis en insig kan praat. Vers 14 sê, ons moet toegerus wees om te kan onderskei tussen reg en verkeerd. In sy brief aan die Filippense sê Paulus dat gelowiges moet leer om te onderskei tussen onnodige dinge en dit wat regtig belangrik is om te doen. En dit is so dat te veel gelowiges mors hulle eie Godgegewe tyd en energie en ook die van ander deur oor dinge te stry wat nie belangrik is nie. Omdat hulle nie genoeg moeite doen om self geestelik te groei nie. Omdat hulle nie moeite doen om te besef wat is werklik belangrik en waaroor dit nie gaan nie. Dit gebeur ook dat mense sonde doen en dan moet iemand anders hulle gedurig daaroor vermaan
en van vooraf vir hulle verduidelik waarom dit wat hulle doen verkeerd is. Daardie mense stel egter nie belang om te verstaan wat God se bedoeling is nie. Wat is die hart van God agter dit alles? Mense wat van melkkos bly lewe, glo maar iemand anders sal wel vir my reghelp. Hulle sal wel vir my sê wat ek moet en wat ek nie moet nie. Die Gees van God sê vir hierdie gelowiges, julle is soos babas wat nog met melk gevoed moet word. Julle wil nie groei sodat julle die vaste kos kan begin verteer nie. Julle wil nie groei sodat julle met die insig wat julle verkry ook ander mense kan bedien en kan help ons onderskei tussen reg en verkeerd nie. Julle wil nie die verantwoordelikheid neem om die bedoeling van God agter alles te soek nie. Maar julle wil 'n lysie hê oor wat reg en verkeerd is. En die probleem is dat dit nie maklik is om so iets te doen, om 'n lysie te maak van reg en verkeerd nie. Eintlik is dit onmoontlik. Want in God se woord lees ons op verskeie plekke dat dinge wat vir party mense verkeerd is vir ander toelaatbaar. Daar is situasies wat maak dat jou optrede partykeer geregverdig is en in ander kere verbode. 'n Mens se persoonlike geloofsgroei het ook daarmee te make. Ons lees dat hulle wat meerdere kennis en insig het, hulle sal strenger beoordeel word as die wat onkundig is en wat nie dieselfde geleentheid het om te groei of die vermoëns het om werklik insig te bekom nie. Daar is situasies in ons lewe waarin ons die Bybel as riglyn moet gebruik en moet uitwerk wat die wil van God is. Deur sekere dinge bymekaar te voeg, moet ons self uitwerk wat wil God vir my lewe. Want dit is hoe die Gees ons meermale lei. Hy gee nie net antwoorde nie, maar hy begelei ons tot antwoorde en keuses. Hy laat ons vra en ons probleme in ons ryp word, sodat ons vanuit ons verhouding met God oplossings kan kry. Die brief aan die Hebreërs is 'n brief wat vermaanend gerig word. Die gelowiges word hard aangespreek oor hulle onwilligheid om te groei. Maar ons situasie is dalk anders. Elkeen van ons is in ons eie situasie. U het dalk al baie ver gegroei in hierdie saak. U is dalk al geestelik baie volwasse. Luister nou uit vers 14, waarheen die Gees van God met ons op pad is. Wanneer iemand vaste kos eet, met ander woorde, wanneer iemand hom en haar daarop toelê om die moeiliker dinge in die woord te ondersoek en antwoorde te vind, dan bou daardie persoon 'n databasis op. Ons vind daardie antwoorde deur boeke te lees, deur raad te vra vir ander mense, deur ernstig oor gedeeltes na te lees of te bid en te worstel, en ja, sommer alles te doen. So vestig jy in jou geheue sekere wyshede oor die werking van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En jy bring dit in verband met jou lewe. En daardie wysheid groei so in jou en dit vul mekaar so aan dat dit uiteindelik jou denke in 'n waardestelsel laat ontwikkel. Ons kan dit ook jou beginsels noem. Al hierdie kennis wat jy bekom, raak later
die liniaal of die maatstaf waarmee jy meet, of die weegskaal waarmee jy weeg wat reg en verkeerd is. Daardie inligting stel jy ons staat om self te kan oordeel, maar natuurlik doen ons dit nooit sonder die Gees van God nie. Dit gaan altyd gepaard met nederige gebede onder leiding van die Gees, en ons toets dit ook altyd teen die versoeningswerk van ons Here Jesus Christus. Maar hierby voeg die Gees ook in vers 14, jou groeiende waardesisteem sal verder versterk word deur praktiese ervaring, deur situasies waarin jy kom, en jy ook deur ervaring, ons kan dit ook noem, herhaling, nog meer geoefen word, om te onderskei, tussen reg en verkeerd, tussen nodig en onnodig, tussen sinvol en sinloos. En dan sal jy die wonderlike ervaring begin kry, dat jy in jou oplossings, in jou hantering van sake, in die wysheid wat jy vir ander oordra, dat jy en die Gees van God al hoe meer begin ooreenstem. Dat jou denke al hoe meer word, soos die Gees en die woord jou lei. Jy begin al hoe meer dink soos Jesus. Jy kan al hoe meer die regte prioriteite onderskei van die valshede. En ja, vir die jonges onder julle, al word jy volgens jou ouderdom nog as 'n kind beskou, kan jy oor geestelike wysheid beskik, wat ver bo jou ouderdom is. En daar is selfs ouer mense, wat nie wil groei nie, hulle wil net met melk gevoed word, wat oor daardie wysheid nie beskik nie. Die oproep van die Gees aan ons is dan, doen moeite om geestelik te groei, om jouself te verdiep in die rykdom van die woord. Dit sal God se genade vir jou op 'n verrassende, vars, nuwe wyse oopmaak, en jy sal soveel beter in staat wees om jou roeping uit te leef. Mag die Here ons hierin die genade gee om te volhard. Amen. Ons dankgebed gaan wees die sing van Skrifwoordeboek 10:1, vers 1, 2, 3 en 4. Kom ons sing dan saam as ons slotsang en ons slotgebed. Skrifwoordeboek 10, daarvan al die verse. Yes.
Ontvang dan nou ook die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees en bly. Amen.